gebyt kry nie. Sy plan het begin vorm aanneem nadat 'n luiper 3 van sy 4 skape in 'n kampie doodgebyt het. Heel waarskynlik het die houtjuk wat die een gedraai het, gekeer dat die luiperd nie sy keel kon bykom nie. Dit het Nico aan die dink gesit. Ja, hierdie is nou vir die klein lammertjies bedoel. Hoe oud is die lam nou? Hierdie lam is seker so, ek skat, hy kan so na 'n maand toe. Dit werk hierdie goed. Vir die luiperd en die jakkals werk dit blykbaar feitelik, jy kan sê 90%. Daar is bitter min skade wat die ouens kry en dit kom nou al vir die laaste 5 jaar. So, ons hoop. Die Landmark Stichting help hom finansieel om verder met die nekbande te eksperimenteer. Alhoewel van die boere meen die luiperds neem toe, bewys navorsing die teendeel. The current export of leopards, whether it's through being killed or potentially being translocated out of the Bavianskloof, is probably not sustainable. We suspect the population is not large enough to be viable in the long term, probably less than 100 animals, but we have no real idea. So we need to start looking at how many animals are being lost and need to understand the consequences for the resident population if we are going to conserve leopards into the Bavianskloof in the future. Intussen gaan die slagting met die staalkake voort in die Bavianskloof. Hierdie jong luiperd wyfie is ook in 'n slaguister gevang. Sy is die eerste patiënt wat deur die Vodacom helikopter opgepik is en na 'n dierehospitaal by Riverbend Lodge in Addo geneem is. Soos gewoonlik is die skade afgryslik. Sy is boonop dragtig. Dr. Lucy Reynolds en haar span probeer red wat nog te redde is. Twee van haar tone is verbrysel. It appears that she's been in the trap for a few days and so her hydration is very bad. And we're running a drip into her as we're working to try and rehydrate her. And basically, well, we're aiming to save the foot. That is our long-term goal. It's very infected and it's contaminated with maggots and that sort of thing, which is going to compromise the healing of this wound. As hulle die res van die klou kan red, kan sy dalk weer iewers gelos word. Gelukkig was die operasie 'n sukses, maar voor sy gelos kon word, het sy weggekom en is nooit weer gesien nie. Het julle iets nuuts wat julle na die tafel toe gaan bring? Ons moet aanvaar dat roofdiere partykeer in die profijt van boere ineet en ons moet modelle ontwikkel en metodes ontwikkel wat hulle help om daai verliese te weerstaan. Ons glo dat 'n groen produk soos 'n luipervriendelike vleisproduk moontlik so 'n model kan wees. Dit het baie goed gewerk met badger friendly honey. Terselfdertyd glo ons dat die verbruiker ook betrokke moet raak in hierdie proses en moet druk deur moontlike boikotte op die supermarkte en die boer of die produsent self sit om hulle metodes te verander. Baie kleinveeboere sal miskien inkoop op die idee van luipertvriendelike vleis en dit sal miskien ook momentum kry as die verbruiker ook eers net begin aandring om sulke vleis te koop. Maar dis 'n paadjie wat nog vol slaggate is. Die feit is, slaguisters is 'n onding en dis tyd dat hierdie staalkake van pyn en lyding vir ewig gesnoer word. Hoopelik met die goeie samewerking van alle veeboere. Anders moet strenger wette en polisieering dit eenvoudig net doen. Die opspoor en jag van roofdiere met honde is iets wat baie ook nog voorstaan. Mits dit net deur kundiges met opgeleide hondehanteerders gedoen word. Die heel beste metode bly maar die stel van vanghokke. Daarmee word verseker dat net die probleemdier gevang word. Daarna kan daar besluit word of die dier vernietig of verplaas kan word. Dit is so dat ons mensdom net al hoe meer en meer die wêreld van die wilde diere elke jaar nog verder laat krimp. Meer so die van die roofdiere. Vir tyd en wyl is daar nog luiperds in die Bavianskloof. Die vraag is net, vir hoe lank?